Ou mense het geglo hierdie kan nie dood. Of die ander naam vir hom is bontbees. Plant my so weerskante van jou voordeur, dan seën dit jou drempel. Nou afgesien van jou drempelseën, kyk hoe pragtig is hierdie blaar julle. Dit lyk half soos 'n zebra iets. Nou is jy nou as mens nou op 'n plaas bly en selfs tot op die dorp as jy nou houtwerk goedjies doen en jy kry 'n splinter in jou vinger. Ooh, jy kan nie die kant toe, jy kan nie daai kant toe nie. Dan gaan ons bontbees of soos ons nou sê, ons kan nie dood, gaan nou tot jou hulp kom. As jy nou 'n vuurmaakplek het en jy het sterk warme as, dan vat jy nou hierdie onderkant en jy maak hom hieronder so oop en jy steek hom skerppunt so in die warme as in. Maar as jy nou nie 'n vuur het nie en jy het nou 'n lou oond of jy het 'n oond, dan kan jy dit nou in 'n bordjie so sit. Maar jy hou hom agter nog toe, want jy wil hê die gel wat hier binne is, moet so opswel. Hy moet loperiger word. En sê nou maar, ons vat nou die vinger, dis nou waar my doring sit. En as jy sien, hy pof so op en hy pof so op. En hy het nou baie, sy gel het nou baie loperig geword. Dan bly toets jy hom. Jy sit nou jou vinger hier onder in en jy bly druk en jy bly druk, want as hy baie warm is, hy brand jou nogal. So warm soos jou vinger dit kan staan, druk jy jou vinger daaraan en maak hom vas met 'n pleister. En jy kan as jy wil hierdie punt aanhou, maar as dit nou in jou pad gaan wees as jy wil werk, dan kan jy sy punt afsny en hom net so plat maak en hom vas bind met 'n pleistertjie of iets. En teen vanaand is hy splinter uit jou vinger uit.